Ons het 'n wedding planner gekry wat alles moes gekoördineer het. En dit was toen nou nie helemaal alles maar gekoördineer nie, en die mense wat moes betaal geword het, was nie regtig baie goed betaal nie. Hulle was net nie betaal nie. En nou soek mense hulle geld en ons het dit klaar betaal. En ek lyk soos 'n skelm wat hulle nie betaal nie. En dan probeer ons dit uitsort. Ja, so ons het probeer om 'n wedding planner te hê wat stres van ons afhaal en sy het net meer stres op ons gesit. Hoe voel mens na so iets? Jy voel soos 'n mislukking. Jy voel jy skuld mense geld wat jy klaar betaal het. So dis die randomste feeling. Jy het die proof of payments en alles en jy voel in die rug gesteek, ek is teleurgestel, ek is hartseer daaroor. As jy die dag kon oordoen, wat sou jy anders gedoen het? Wel, as ons met die wedding planner gesteek het, sou ons my daarop aangedring het soos ons in die begin gedoen het om die mense self te betaal. Of ons zou dit net helemaal zelf gedoen het. As jy iets gedoen wil hê, moet jy dit maar jouself doen, lyk vir my. Wat is julle raad aan ander mense? Volg op, moenie net enige iemand, ek kan nog nie eintlik dit sê nie. Volg die hele tyd op, is goeders betaal, is dit reg, is bel die mense wat gesê word, bel die verskaffer self, betaal dit self. Moenie geld in ander mense se hande sit nie. Moenie van dis jou geld, dis jou geld. En as dit nie betaal word nie, dan moet jy dit weer betaal. Of jy sit met rooi gesig soms.